Vandag lees ons vers 35 tot 40 van Handelinge 19. Die stadsklerk het die skare egter tot bedaring gebring en gesê: "Manne van Efese, wie is daaronder die mense wat nie weet nie dat die stad Efese die beskermer is van die groot Artemis se tempel en van haar beeld wat uit die hemel geval het? Omdat dit nie ontken kan word nie, is dit nodig dat julle tot bedaring kom en niks oorhaastig aanvang nie. Want hierdie manne wat julle hierheen gebring het, is nie tempelrowers nie en belaster ook nie ons godin nie." As Demetrius en die ambagsmande by hom 'n klag teen iemand het, hofsittings word gehou en daar's prokonsuls daarvoor. Laat hulle mekaar daar aankla. As jy leer eerder iets anders wil hê, dan moet dit op 'n wettegevolksvergadering beslis word. Want ons loop reeds gevaar om oor vandag se oproer aangekla te word, aangesien daar geen grond is wat ons as regverdiging vir hierdie opskudding kan aanvoer nie. Nadat hy dit gesê het, het hy die volksvergadering verdaag. Ons sien hierdie stadsklerk, wie se woorde ons vandag gelees het, is iemand wat rasioneel dink oor hierdie saak, oor hierdie chaotiese skare en dit wat hulle nou aanvoer, die probleem wat opgeduik het. En hy maak 'n goeie besluit. Hy is iemand wat klaar blyklik ook gesag afdwing, want hierdie chaotiese skare luister na hom. Skare wat nou al vir 2 ure aan een die heeltyd geskreeu het. Grootes Artemis van die Efesiese. Skara kom tot bedaring, hy kry hulle rustig en hulle luister na hom. Hy herinner hulle daaraan dat hulle bevoordeel is om die tempel van Artemis net buite hulle stadsmure te hê. Efese is die beskermer van die groot Artemis se tempel. Efese is die onderhouer van hierdie godsdienst. Paulus verkondig dat gode wat met die hand gemaak word is geen gode nie. Maar die stadsklerk se reaksie daarop is dat volgens hom almal weet Artemis is nie met hande gemaak nie. Artemis is 'n ware godin, is 'n ware god want die beeld van die godin het uit die hemel geval. Waarskynlik verwys die stadsklerk hier na 'n meteooriet wat lank gelede geval het. En die meteooriet was in hulle oë die gode wat die artemis beeld uit die hemel na die aarde gestuur het. Hierdie inligting is nie nuut vir die efeseërs nie. Hulle almal weet dit. Die stadsklerk sê niemand kan dit ontken nie. Hierdie inligting is vir hulle almal bekend. En omdat hulle hierdie dinge weet, omdat hulle weet die tempel staan buite hulle mure en omdat hulle weet die godin kom van die hemel af is nie met hande gemaak nie. Daarom moet hulle nou tot bedaring kom en hulle moenie oorhaastig wees nie. Hulle identiteit is nog steeds in sy oë seker, dit is nog steeds vas, hulle godsdiens staan vas. Die stadsklerk maak dan nou ook 'n rasionele en 'n goeie besluit. Hy wys die skare daarop dat daar tot op hede geen bewyse is teen Paulus, teen die ander sendelinge en geen bewyse teen hulle ingebring kan word dat hulle enigsins die tempel beskadig, hulle is nie tempelrowers nie. En daar's ook nie bewyse dat hulle die godin belaster nie. So omdat daar nie enige bewyse is nie, is hierdie hele oproerigheid, hierdie hele chaotiese skare wat nou bymekaar gekom het, is 'n onwettige uh vergadering. Die stadsklerk sê daarom dat hulle die regte regskanale moet volg. Hulle moet deur die regte kanale werk om hierdie ongelukkigheid op te los. Hy wys vir Demetrius daarop daar is prokonsuls wat oor hierdie tipe sake kan beslis. Daar's hofsettings wat gehou word juis vir hierdie tipe goed. So as daar 'n klag is teen Paulus teen die sendelinge oor die godsdiens of oor die tempeldiens of oor die godin of oor die feit dat hulle dat hulle welvaart nou in bedreiging is. Hierdie tipe sake moet voor die prokonsuls gebring word. Dit moet in 'n hof hanteer word. Die stadsklerk is bekommerd dat die skare se optrede die hele stad en die godsdiens in gedrang bring. Hierdie oproerige gedrag kan veroorsaak dat die Romeinse prokonsuls en die regerders die mense gaan straf. Die gevaar is ook dat die aanbidding van Artemis ongewild raak en geassosieer gaan word met opstande en irrasionele optrede en dis hoekom hy vir hulle sê hier teen die einde in vers 40 ons loop reeds gevaar om oor vandag se oproer aangekla te word so hy sê vir hulle julle moet nou mooi dink wat julle nou doen julle moet nou tot bedaring kom julle moenie oorhaastig wees nie want wat julle nou doen is baie gevaarlik vir die hele stad julle bring die hele stad in gedrang en julle bring die godsdienst van artemis in gedrang julle nie paulus en die sendelinge nie so julle is besig om julle eie om julle eie godsdiens nou teen te werk. Julle is besig om julle eie argument eintlik op sy kop te keer. Dit was inderdaad nie die Christene wat hierdie oproer initieer het nie. Inteendeel, die afgodsdienaars wat bekommerd was oor hulle welvaart en die aanbidding van Artemis, dis hulle wat die kwaad gestook het. Dit wys vir ons dat opstande van hierdie aard tydshoort in die wêreld van afgode en afgodsdienaars tydshoort in die wêreld van chaos die selfvernietigende optrede van hierdie skare is te verwagte dis te verwagte by afgodsdienaars en die wat afgode aanbid maar dit is nie eie nie dis nie wesenlik deel van die kristelike optrede nie laat ons onsself ook daaraan herinner in dae en geleenthede waar ons as christene ook in die stede doenig is, by die werk doenig is, wanneer daar besluite geneem word dat ons onthou dat ons nie onsself moet oorgee aan hierdie tipe chaotiese gedrag nie, want dit hoort nie by die Christelike optrede nie. Ons dank U Vader dat ons U mag ken en dat ons in U waarheid mag lewe. Help ons om in wysheid op te tree wanneer Christene in die Christelike geloof in die versuier van die wêreld om ons beland. Amen.